Hallelujah. Dear brothers, my sisters, you must embrace your private place. No matter the circumstances, man, embrace your private place with the Lord. Hallelujah. Hy stille tyd, hy is die tyd wat vir ons die krag gee. Hallelujah. Die woord van die Here gee vir ons die krag dat voed vir ons. Hy maak die deure oop. Hy breek die kettinge los. Hallelujah. Hy maak 'n weg. Hallelujah. Hallelujah. We need to stand in the gap for our families, dear brothers. And don't let the circumstances define who you are. Hallelujah. You will coming out stronger, dear brothers. Hallelujah. That is a thema wat gewees het wat my gestig is. You will coming out stronger. Hallelujah. Ons het hier gekom. Ons het hier gekom. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jesus, hallelujah. Kom ons maak ons op ons gee die Here prys, man. Ons gee die Here hallelujah. Hallelujah, Lord. Today we come before your throne, my Lord. We say thank you, Lord Jesus. Father God, thank you for everything you've done for us, my God. Here, dat is niemand soos U nie, my God, Here. Here, ek bid vir versterking. Hou my vas, omvou my. Here, ek bid vir kalmte, my God, Here. Heilige Gees, lead me, guide me, and strengthen me. Hallelujah. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my strength and my Redeemer. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Dear brothers, winter het nou opgekom en ons is allemaal under the weather. Maar ek prys die Here dat hy loop op die waters, hy loop op die storms. Hy is ons God. Halleluja. Halleluja. Ek het so 'n klein testimony. Klein testimony hier waar is. Halleluja. Dit is nog 'n testimony van my dier, waar is julle het seker nou al baie het seker gehoor, want dit is 'n ding wat ek mense kan bemoedig en hoe die Here beide moeders op my pad gesit het. Daar was altyd 'n moeder wat daar gewees het om te bid vir my. Halleluja. Of sonder dat ek weet, was daar iemand wat gebid het vir my. Halleluja. So dierbaar is julle moenie mismoedig voel nie. Moenie voel as daar's niemand, daar is iemand, because it's just a voice. As hulle net hulle mond oopmaak, halleluja, en iets in die atmosfeer sal gebeur. Amen. Halleluja. Toe ek nog aan my moeder skoot was, het die duiwel tyd dierbaar is. My ma was swanger gewees met my. Toe die duiwel my ankel gebruik en hy vat 'n puddingbak dierbaar is. Julle ken mos daai jare se puddingbakke. Hy mos hy glasbakke mos man. Hy regtige glasbakke. Soos hy suster gister gesê het, sy het gehartseer gewees toe haar ma se glasbakke stukken gegooi gewees het. Deur haar skoondogter. Halleluja. So hy glasbakke was mos hard. Dierbaar is. Hy het 'n glasbak gevat en hy gooi binne my ma se mag en hy het my al daar dood geheer, die vyand. Maar hy is 'n leienaar. Halleluja. My ma was daar. My ouma was daar om te bid vir my. Halleluja. Ek was so klein opgeskot, so begin kruip en my ouma en my ma sit daar in die voorkamer en hy kom aan en hy sê vir hulle, hou julle monde, tel my op. Hy sê, hou julle monde, as julle monde nou reg, dan gooi ek die kind dood in die grond. Die vyand is 'n leienaar. Die Here was nog steeds daar. Halleluja. Op tyd ek nog jong gewees het, was ek gekidnap gewees dierbaar is. Mense mag maar dink, dit was my auntie. Maar dit was nie sommer net so nie. Daar was 'n agenda after that. Halleluja. Ek moet hier daai ding gegaan het. Ek moet aan die polisiewagen geklim het. Ek moet by in die hof gaan staan het. Ek moet gaan getuig dierbaar is. Ek moet gaan gewys het wie dit is. Halleluja, maar julle weet mos die identity, hulle kan mos nie vir my sien nie en as mos maar hy was 'n traumatiese ding vir my gewees en dit het altyd by my gebly. Maar ek het aan nooit in die hart gedra nie. Ek het nooit van ek het geweet die Here is met my. Halleluja. Halleluja, ek dink ook, dit is alles voor ek 10 jaar oud gewees het, dierbaar is. Voor ek 10 jaar oud gewees het, was ek gemolesteer ook gewees, dierbaar is. Halleluja. Baie keer het die vyand daai gedagte
gesteel van my. Hy het dit baie kere en hy het dit gesteel van my. Want baie kere het ek gedink is 'n leuen, maar dit is die waarheid. Want die Heilige Gees het vir my daai hele sien gewys wat gebeur het, maar die Here het 'n biddende moeder op my pad gehad. Halleluja. Halleluja. Dierbares, ons moenie vergeet nie. Ons mamas is daar. Sommige kere wil ons mamas disrespek. Ons wil dink ons is beter as hulle, ons is slimmer as hulle. Die tegnologie sê ons vir hulle, vir julle is die slimste. Halleluja. Maar ons moeders kom deur dinge. Ons moeders kom deur tipe dinge. Halleluja. Yes. Dis net die Here wat vir ons gehou het en gedra het. Halleluja. Yes. Dierbares, ek sê deur al hierdie dinge. Ek was 5 jaar toe sterf, my pa het altyd gevra, Here, hoekom het jy my pa weggevat? Maar die Here kom maak 'n ding oop vir my. Hy sê vir my, as hy nog moet geleef het, sal ek nie hier gebly het, ek sal net Misselsplein gebly het. Dan waar sou ek dan gewees het? Ek sou nie vandag die Here gedien het nie. Ek sou nie vandag alles vir die Here gegee het nie. Ek sou dan vandag 'n geval gewees het. En verkeerde dinge, as ek 10 kinders gehad het, soos die lewe gewees het, die lewe is vinnig, maar die Here het 'n biddende moeder op my pad gesit. My ouma was daar, en my ma was daar gewees, halleluja, om te bid vir my, en ek glo, daar was nog vele mense, halleluja, halleluja, ek prys die Here. Daar is nou 'n storie van my kant af. Ek weet, soms kan emotions 'n mens oorval. Emotions kan vir jou oorval, maar my vertroue is in die Here. Ek het alles in die Here geplaas. Halleluja. Halleluja. Vandag is vir my een van die dae wat vir my 'n baie emotional dag is, maar ek weet die Here het hy tydperk vir my gegee met my ma. En sy is nie vandag hier nie. Halleluja. Ek weet vele van ons ouers is nie vandag hier nie. Baie van ons daar's mamas wat nie meer hulle kinders wil hê nie. Mamas wat verlang na hulle kinders. Halleluja. Maar die Here sê hy het 'n comforter gestuur om vir ons te comfort. Halleluja. Thank you for the Holy Spirit. Halleluja. Glory. Halleluja. Ek gaan gewoon na my skrif toe en ons kan bly in Exodus 2 asseblief, dierbares. Moses se geboorte en opvoeding. Maar ons gaan net by Moses se geboorte. 'n Man uit die stam Levi was met 'n Levitiese meisie getroud. Die vrou het swanger geword en 'n seentjie in die wêreld gebring. Toe sy sien hoe mooi hy is, het sy hom vir 3 maande weggesteek. Halleluja. Dierbares, sy het hom vir 3 maande weggesteek. Ek voel so related aan die ding. Vir 3 maande het sy vir hom weggesteek. Ons het geboorte gegee aan ons kinders, né? En sy wil jou kind so gecomfort het. Sy wil hom so vertroetel het. Sy wil hê jou kind moet seer gekry het. Jy wil hê as jy kan hardloop of jy kan begin kruip, as jy al daar, amen pastor, as jy al daar om my kind te keer, halleluja. Nee, so wil jy jou kind vertroetel het en vasgehou het en beskerm het, laat niemand niks jou seer kan maak nie. En maar daar kom 'n tyd wat jy jou kind moet gaan release. Jy sal hom moet release, laat hy op sy eie kan beweeg. Halleluja. Jesus, ek prys U. Langer kon sy hom nie wegsteek nie, daarom het sy vir hom 'n piesiemaatjie gekry en dit met klei en pik diggemaak. Sy het die seentjie daarin neergelê en dit tussen die riete aan die kant van die Nyl gesit. Sy suster het op 'n afstand gaan staan om te sien wat met hom gebeur. 'n Dogter van Farao het afgegaan na Nyl toe om te swem en die jong meisies wat haar vergesel het aan die kant van die rivier geloop. Toe sy die mandjie tussen die riete sien, stuur sy haar diensmeisie om dit te gaan haal. Met die oopmaak sien sy dit is 'n seentjie en hy huil. Toe kry sy hom jammer en dink dit is seker een van die Hebreëse seentjies. Sy suster kom sê toe vir Farao se dogter, mag ek vir u 'n vrou gaan roep, 'n Hebreëse vrou met 'n pasgebore baba, dat sy die seentjie vir u kan laat drink.
Die dogter van Farao het haar geantwoord, ja, goed. Die meisie het toe die seentjie se ma gaan roep, beveel die Farao se dogter die ma, neem hierdie seentjie en laat hom vir my drink. Ek sal jou daarvoor betaal. Die vrou het die seentjie geneem en vir hom gesorg. Toe hy oud genoeg was, het sy hom na die dogter van Farao toe gebring, wat hom as haar eie seun groot gemaak het. Sy het hom Moses genoem, want sy het hom mos uit die water het gehaal. Halleluja. Halleluja. Nou hier praat ons nou van 'n vrou. Hier praat ons van 'n vrou. Haar naam is dierbaar, ek het gedroom van die naam, want dit is 'n swaar naam, Jochebed. Dat is hoe ek en ek doen eerlik gaan noem na Jochebed. Dit is Moses se mamma. Halleluja. So ek wil net so 'n klein backgroundjie terugvat. Joseph was in Genesis was Joseph verkoop gewees aan slawe, né? En Joseph was in die put gegooi gewees deur sy broers. Halleluja. En toe beland Joseph in Potifar se huis en daarna beland Joseph in die tronk. Halleluja. En daar bevind hy hom. Wat hy hom bevind het, oral waar hy hom bevind het hy guns gevind. Halleluja. En toe beland hy hom in Farao se paleis. Halleluja. Daar was 'n groot hongersnood. Het daar gekom en Joseph het met sy broers gereunite. Nee, weer het hy sy pa in Egipte gebring, hy het sy familie Egipte toe gebring. Sodoende het hulle in Egipte beland as gevolg van Joseph, as ek reg is. Halleluja. Die werk van Joseph, wat Joseph gedoen het, was niks in die nuwe Farao se oë nie. Hy het nie vir Joseph geken nie. Joseph het die werk aan die ou Farao gedoen. Hy het die goeie dinge aan die ou Farao en ou Farao het vir Joseph geken. Hy het sy werke geken. Wat het hy gedoen? Halleluja. Maar die nuwe Farao het nie vir Joseph geken nie. Halleluja. En toe met laat die nuwe Farao die mense, die Egiptenare, die Israeliete in onderdrukking bring. Hulle moet swaar werk gedoen het, halleluja. Swaar werk met die Egiptenare, Israeliete gedoen het, want hulle wil hê dat die Israeliete moet swaar gekry het, want hulle het groot geraak, want hulle begin bang raak vir daardie mense. Halleluja. Maar die Here, die nuwe Farao sê, laat al die kinders wat gebore word, al die seentjies doodgemaak word. En daar was 2 voetvroue en hulle was godsvreesend. Alhoewel hulle van die Farao gevrees het hulle van God meer gevrees. Halleluja. En hulle kom en hulle sê, die Farao vra maar, hoe groei die mense nog steeds? En hulle sê, hulle kan nie help, want elke slag as hulle daar kom, het die vrou al reeds geboorte gegee. En hulle sê, die Hebreëse vroue is nie soos die Egipte nie. Hulle is sterk van gestel. Voordat die voetvrou by hulle kom, is die kinders al gebore. Halleluja. So wys mens, hulle moet die seentjies in die Nyl gaan gooi, doodmaak. Maar hulle het nie dit toegelaat van hulle geweet, dit was verkeerd. Dierbares, julle weet mos, om saam te stem. Julle weet dat dinge is verkeerd, maar dan stem julle saam. En ons weet die Here wil nie, ons moet moord pleeg nie. Ons moet nie steel nie, ons moet nie lieg nie, ons moet nie mekaar slaande nie, maar ons doen dit nog steeds. Maar ons moet begin godsvreesend begin raak, soos hierdie 2 vroue, halleluja, hulle naam is Sifra en Pua. Ja, hulle 2 se name, en hulle was godsvreesend, hulle het geweet, verkeerd moet hulle nie doen nie, want die Here het verwag dit van hulle. Halleluja. In versie 1, in Exodus 2, wie was Moses se ma? Haar naam was Jochebed. Dit beteken, Yahweh is glory. Jehovah, my heerlikheid. Hy is haar naam, so which means sy het ook die Here gevrees. Halleluja. Moses se pa was Amra gewees. Hulle het 2 saam met 3 kinders gehad. Miriam, Aaron en as Moses gewees. Halleluja. Die geboorte van Moses Moses moes in verdrukking sterf, maar sy ma was nie van plan dat dit moes gebeur nie. Sy het alles in haar vermoë gedoen sodat hy nie moet sterf nie. Halleluja.
Halleluja. En vers 2 sê, ons lees gefees, die vrou het swanger geword en 'n seentjie in die wêreld gebring. Toe sy sien hoe mooi hy was, het sy hom 3 maande lank weggesteek. Toe Jokebed sien hoe mooi haar seun is, wat nou dood moet gemaak word, kan sy nie gejaag het om hom weg te gesteek het nie. Want ek sal ook my kind weggesteek het. Ek sal ook vir die farao gelieg het en te sê, nee my, ek het nie 'n kind nie. Want dat is 'n mooi kind, maar enige kind, dierbaar as ons kyk gou. Enige kind, enige moeder, vat sy kind met geboorte. Sy het vir 9 maande daardie kind gedra en jy het hom gedruk deur daardie pyne. Toe jy dit vir hom kry, was die pyne baie ver van jou gedagte af, want jy sien jy net hierdie mooi pragtige kind. Halleluja. Elkeen se kind is mooi vir homself, né? So ons was daar, ons wil nie gehad ons kinders moet seer kry nie. Halleluja. Ek dink nou aan my. Ek wil nie hê my kinders moet seer kry nie. Ek dink nou spesifiek aan Leila. Sy het deur baie dinge gaan, sy het vir ons deur baie goed gelaat gaan, maar die Here het haar nog steeds bewaar. Ek kan sien die hand van die Here op haar lewe. Ons wil haar beskerm oor as waar ons gegaan het. Ons wil gesorg het dat sy nie moet seer gekry het nie. Ja, iemand wil lei, verdien hy ook. Hulle moenie seer kry nie. Maar daar moet 'n tyd kom dat jy moet release. Jou kind moet oorgegee word. Hy moet buitekant in die wêreld gaan leer ons dit daar buite, sodat hy groter en sterker kan raak. Moeders, ons gaan nie vir altyd daar is nie. Ons moet ophou dit doen. Ons moet toelaat dat ons kinders ook uitgaan en buite gaan experience wat dit is. En dan moet ons kinders kan leer onderskei. Ons bid elke dag die Here vir hulle leer onderskeidings, sodat hulle kan weet wat is reg en wat is verkeerd. Waar moet hulle wegbly en waar kan hulle ingaan? Halleluja. Langer kon sy hom nie wegsteek nie. Het die tyd gekom dat ons nie meer ons kinders kan wegsteek nie. Hulle moet gaan, hulle moet skool toe gaan, hulle kry nuwe vriende, hulle kry werke, hulle gaan studeer, hulle moet expose word, maar die fondasie is gelê. Halleluja. Hoe sê die woord, train up your child, né? Terwyl hy klein is, when they get older, they will return. Hulle sal moet terugkom, hulle gaan onthou wat geleer gewees het. Halleluja. Sy het die seun waar daarin leeggelê, halleluja. Langer kon sy hom nie wegsteek nie, daarom het sy vir hom 'n piesiemandjie gekry en dit met klei en pik dig gemaak. Sy het die seentjie daarin neergelê en dit tussen die riete aan die kant van die Nyl gesit. Halleluja. So ek het nou my woord voortgegaan. Ons mamas moet toelaat dat die kinders buite toe gaan en experience. Ons moet hulle release. Want ons staan soms in die pad van ons kinders. Ons staan soms in die pad van die Here. Halleluja. Daar's tye wat jy sien dinge is nie lekker nie, maar dan wonder jy, wat is die probleem? Jy is die probleem want jy staan in die pad van die Here. Die Here wil werk in die kind se lewe, maar jy staan in die pad. Mamas, laat ons pad gee sodat die Here kan werk in hulle lewens. Halleluja. Vers 4 sê, sy suster het op die afstand gaan staan om te sien wat met hom gebeur. Halleluja. Die Here het die Heilige Gees nagelaat om ons te vertroos en te comfort ons. Hy sal altyd daar wees om ons dop te hou en weer terug te bring as ons in gevaar is. Ja, so daar was die suster was daar gewees en sy moet gekyk het waar of hy fyn is. Hy was in die mandjie gewees en was dig. Dit laat my so dink aan die ark op die water gewees het. Niks het gebeur met die arkie. So hy was in die mandjie gesit. Niks het gebeur met hom nie. Die mandjie het wankel. Die rivier het dalk 'n bietjie beweeg. Hy het die mandjie gewankel, gelyk of hy uitval. Maar hy het gebly van die ark was daar gewees. Halleluja. Om hom te hou. Halleluja. Yes, en die Here het hom bewaar. So was die Heilige Gees daar, die Here se oog en sy hand was op Moses gewees. Halleluja. Vers 5. 'n Dogter van Farao het afgegaan Nil toe om te swem. En die jong meisies wat haar vergesel het, aan die kant van die rivier geloop. Toe sy die mandjie tussen die riete sien sy haar dien. Sien sy
stuur sy haar diensmeisie om dit te gaan haal. Hy is nog versie 5, die Here het altyd mense gebruik, al is dit ongelowige mense. Halleluja. Die Farao se dogter het nie die Here gedien nie, man. Halleluja. Hy en sy het geweet haar pa het 'n opdrag gegee dat elke seentjie moet doodgemaak geword. Nee, hulle moet doodgemaak word, maar sy het geweet, sy het hom jammer gekry. Daai ongelowige het hom jammer gekry en sy het hom gaan jaag. Nadat sy weet haar pa het die opdrag gegee, alle seentjies moet doodgemaak word, maar hierdie seentjie het sy jammer gekry. Die guns van die Here was nog steeds daar. Die Here was oral saam met haar. Saam met hom. Die heerlikheid van die Here was saam met hom. Halleluja. Ek kom besef in hierdie verhaal was daar altyd vroue gewees om Moses tot hulp te kom. Halleluja. Ek dink aan die 2 voet vroue, is Sifra en Pua. Hulle is twee as godsvreesende vrouens. En dan dink ek ook aan Jochebed is Moses se mamma. En dat is 'n Farao se dogter. En dat is die een diensmeisie wat die Here ook gebruik om vir hom te gaan uithaal. Halleluja. En as dit sy suster is Miriam. Hierdie vrou het altyd almal 'n doel in Moses se lewe gehad. Halleluja. Vers 6 dierbares. Halleluja. Met die oopmaak sien sy, dat is 'n seentjie en hy huil. Toe kry sy hom jammer en dink dit is seker een van die Hebreëse kinders. Alhoewel het ek dit al reeds genoem dat sy het gesien as 'n Hebreëse seentjie en sy het vir hom jammer gekry en sy het geweet haar pa moes die opdrag gegee het hierwaar as ek dit al reeds ver genoem. Vers 7 en 8. Sy suster kom sê toe vir die Farao se dogter, mag ek vir u 'n vrou gaan roep, 'n Hebreëse vrou met 'n pasgebore baba, dat sy die seentjie vir u kan laat drink. Die dogter van Farao het haar geantwoord, ja, goed. Halleluja. En vers die guns van die Here was op Moses gewees. Die Here skep 'n geleentheid dat Moses se eie ma gehuur word hierbaars. Sy word gehuur om vir hom te kan voed. Sy was sy pleegmoeder gewees. Sy eie ma het die Here geskep om sy pleegmoeder te wees. En die mooiste van alles was sy kon tyd gespend het nog weer met hom. Sy kon weer tyd gespend het met die Here. Hy geleentheid geskep. Halleluja. Vers 9, toe beveel Farao se dogter die ma, neem hierdie seentjie en laat hom vir my drink. Ek sal vir jou daarvoor betaal. As dit nou nie die Here nie. As dit nie die Here nie. Hy skep 'n geleentheid dat sy eie ma vir hom moet voed. Nie 'n ander vrou nie, sy eie ma voed vir hom. Sy staan as pleegouer vir hom. Daai oomblik en dan skep die Here geleentheid laat daai ongelowige vir haar moet betaal vir die diens. Vir die diens, sy moet betaal word. Halleluja. Ek prys die Here. Halleluja. Dankie Here. Toe beveel ja, as net die Here wat dit kan doen hier, maar as is net die Here. Vers 10, toe hy oud genoeg was, het sy hom na die dogter van Farao toe gebring, wat hom as haar eie seun aangeneem het. Sy het hom Moses genoem, want het sy gesê, ek het hom mos uit die water uitgehaal. Halleluja. Moses se naam beteken, ek het hom uit die water uitgehaal. Hy het groot geraak in die enemy se huis. Hy het veilig groot geraak en ook geleerd gewees. Hy het ook geleerdheid ook gekry. Hy was nie sommer net so nie. Hy het ook geleerdheid gekry. Hy het die Israeliete ook gedeliver. Hy was uit die water uitgehaal gewees, maar min wete gaan hy die water oop spak sodat hulle droog voeteer kan kom, sodat hulle gedeliver kan word. Halleluja. Dierbares, amen. Ek dink aan 3 spesifieke moeders. Dis Eva. Eva was die eerste moeder gewees. Die eerste moeder wat geboorte gegee het. En sy was ook 'n moeder wat 'n seun afgestaan het aan die dood. Halleluja. Ek weet soms is dit baie seer om iemand af te staan aan die dood. Ons het almal al daardeur gegaan. Ons het ons mamas verloor, papas, 'n beste vriend. Ons het al baie verloor, maar die Here
Hy's altyd daar om vir ons te beskerm. Hy sal vir ons vashou. Hy sal vir ons strengthen. Hy sal vir ons die krag gee. Halleluja. As dit swak gaan, kan ons net uitroep na Jehovah. As dit seer en hartseer gaan, ou comforter, he is there. Halleluja. As ons voel dinge raak te swaar, die verdrukkings raak te swaar, ons kan net uitroep na ons God, halleluja, the God of the glory man, hy kan ons vul met sy glorie, hy kan ons vul dat ons daardie gedagte, dat het sommer laat gaan, hy sal vergeet, hy sal ons vul met sy liefde, met sy vrede, dit is ons God wat altyd daar is vir ons. Dan kry ons Moses, as Jokebed, halleluja, Moses het in 'n verdrukking gegaan soos ons nou gelees het, halleluja, maar sy ma was nie van plan dat dit gebeur nie. Sy het gebid, sy het gesorg dat alles moet gebeur, wat moet in plek val, dat Moses nie moet seer kry nie, dat Moses die beste kan kry aan sy vermoë, halleluja, net soos ons sal sorg, ons moet altyd op ons knieë bly, en bidend bly vir ons kinders en ons familie, sodat dinge sal gebeur, maar die Here sal altyd intervene, hy sal altyd daar wees om ons te beskerm, halleluja. Dan dink ek, halleluja, aan Maria. Maria was Jesus se ma. Sy het geboorte gegee aan ons verlosser, halleluja. Engel Gabriël was spesifiek toe hy na Joseph toe gekom het en gesê het, sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem. Halleluja. So hy was spesifiek gewees. So ons moet spesifiek is met die Here. Here, dit gaan swaar, Here. Here, ek sukkel om werk te kry, Here. Here, my kinders wil nie regkom nie, Here. Here, wees spesifiek. Here, ons noem hulle op die naam. Noem hulle elkeen op sy naam, wees spesifiek. Ons sê vir die Here wat jy nodig het. Hou op julle monde toe hou. Die Here wil hê ons moet ons monde oopmaak. Halleluja. Soos in Johannes 1 sê, in the beginning was the word, and the word was God, and the word was with God. So die woord, die Here, aan die begin van die aarde, het die Here die woord gespreek. Hy het gespreek en daar was lig. Hy het gespreek en alles het tot 'n existence gekom. Halleluja. Halleluja. So kom die enemy en hy spreek ook 'n woord. Halleluja. Hy spreek 'n woord. Hy het gesê Moses sal die seuns moet doodgemaak word en almal het vreesbevange geraak. Halleluja. Hy spreek 'n woord met Jesus se geboorte, die seuns moet doodgemaak word. Dat dieselfde gebeur, halleluja. Ek dink aan Jezebel. Jezebel het gemaak dat hy God man, halleluja, depres raak. Ons glo wat die vyand sê. Ons moet opglo wat die vyand sê. Want groter is hy wat binne ons is as hy wat in die wêreld is, halleluja. Die Here se stem is groter, halleluja. Ons moet dit begin glo. Dierbares, halleluja. Halleluja. Dierbares, ek sluit af met ietsie wat ek gelees het. Halleluja. Peter Richley, ek weet nie of eendag gehoor het van Peter Richley nie. Halleluja. In 1820, there was a man with the name Peter Richley. He was survived one of the strangest and worst in the most events known to mankind. The ship which he had been traveled on sank. He was rescued by one strange twist of circumstance. However, this ship sank. He was rescued again, but the third ship sank likewise. He was rescued for the third time, yet his fourth ship of passengers soon sank, and unbelievably, he was rescued for the fourth time, but this fifth ship sank as well. It would have been laughable, maar dit is eintlik serieus dierbares. Hy het al vir 4 keer gesink, maar hy was elke slag gerescue gewees. Halleluja. Under high seas, however, he floated with the serene's confidence that somehow God did not want him to die. And sure enough, as if on cue, another ship came by and answered his call for help. This ocean liner, the city of Leeds,
It was born from England to East Australia and traveled the same sea line as Peter Ridgely down the ship. The crew of the city leads hosted Peter aboard. They give them they give him dry clothes and was to provide dry clothes to him. The ship doctor examined him and pronounced him fit, and then asked an unusual favor. There's a lady on the boat who booked to go to Australia. She's looking for a son who disappeared years ago. She's dying and she's asking to see her son. She knows everybody on the boat. And since you're the only newcomer, would you pretend to be her son? Peter agreed. After all, his life had now been saved for the fifth time. He followed the doctor below deck and entered into a cabin. There on a small bed lay a frail woman with silver hair. She was obviously suffering from very high fever. Deliriously, she was crying out, "Please, God, let me see my son before I die. I must see my son." That was a cry for and prayer for 10 years. The sub doctor gently pushed the young man towards the bed. Sooner, however, Peter began sobbing. For lying there on the bed was the reason that he couldn't seem to die. There was the lifeline that had kept him from drowning 5 times. For lying on that bed was none other than Sarah Ridgely, who had prayed for 10 years to be reconciled to her son. Hallelujah, Tibers. So my bemoediging is, Tibers, moenie ophou bid vir julle kinders nie. Moenie ophou bid nie. Al lyk dit die mekaar al lyk dit donker al lyk dit dinge weet jy uit die moenie ophou bid nie. Daar was eens op 'n tyd iemand wat gebid het vir ons ook. Halleluja. En vandag as ons het ons tot bekering gekom, ons het ons lewe verander. Die Here het ons lewe verander. Die Here het in ons lewe gekom. Ons het hom accept. Halleluja. Amen. So die maar ons moenie ophou die subdokter het gedink is amazed as the young man fell down by the bed and embraced the sick woman. "I'm here, Mom. I'm here. It's me." Within days, the fever had subsided and his mother awake to find an answered prayer set on the edge of her bed. Hallelujah. Mother, don't stop praying for your children. Hallelujah. Die Here gaan jou gebede beantwoord. Hallelujah. First, the kingdom of God and his righteousness, and all things shall be added unto you. Yeah. So ons moenie ophou seekie. Ons moenie ophou seekie. Die Here gaan deurkom. Hallelujah. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, because they shall be full. Hallelujah. En dan sê die woord van die Here ook in Mattheus 7 vers 7, "Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will open." Hallelujah. Ek prys die naam van die Here. Moeders, julle moet 'n geseënde dag hê. God bless you. Hallelujah. Enjoy this day and I love you all. Hallelujah.